Deel 2 oor die bruid van Christus. En vandag wil ek net gou hoor, wie van julle is wakker? Wie van julle slaap? As jy slaap, moet jy 'n bietjie wakker word, want jy moet byhou by die ene. En as jy hom mis, hy gaan jou mis. Hy is soos 'n trein. Hy is soos 'n geldtrein. As jy nie op die regte stasie is, hy verby, ok? En hy gaan nog ons met jou spoed verby. So, wees wakker. So, as julle nou tieners was, het ek vir julle gesê, ons gaan nou sing, hoe het hulle gesê? Reaching high, touch the ground. Ken julle hy? Ek sal het nog vir julle leer. Kom ons gaan gauw, kom ons recap net gauw, deel 1. Deel 1 oor die bruid van Christus het ek gesê, Jesus kom nie vir, met alle respect, afgeleefde, afgeremde, haasbek tannie nie. Ok. Hy kom met, wie van julle ouwens, toe julle vrou gesoek het, en die eerste keer toe jy die ene gesien het, en aangekom het. Ok, vir julle dames het julle eerste keer dalk een ridder op een wit paard gesien, nee, so aangelop gekom. Maar die eerste keer toe jy die bruid sien, dis is so, wow, amazing, jy op jou been het so jelly geword. Ok, vir hulle wat nou rechter. Maar kan julle onthou daai? Jesus kom vir so bruid. En toe het ek vir julle gesê, die bruid van Christus, in daardie tyd, het hulle nie soms soos vir ons vandag, jy het vir jou girlfriend gaan soek, en dat julle, was julle gekuis, en dan vraag jy nou ouwers om te trou nie. Daardie tyd het die ouwers gegaan, van die bruidegom, en die ouwers het gekyk vir geskikte bruid vir sy seun. En dan het hulle gaan onderhandel met die bruidse ouwers. En hulle het 'n bruidskat betaal, vooruit betaal. Nie labola nie hoor, 'n bruidskat. Maar die bruidskat was nie sommer net, het was 'n dier bruidskat. Nou, Jesus, God die Vader het 'n bruidskat betaal met sy eie seun. Die dierste prys wat jy ooit sal kan betaal vir bruid, het hy vir my en vir jou betaal. Maar vanmorgen gaan ek jou 'n bietjie terugvat. En ek gaan jou vat na gedeelte toe van hoe sien God? Hoe wil God? Hoe wil Jesus sy vrou hê? Nou as jy saam met my bly, dan gaan jy die ding verstaan. En jy moet bly saam met my na Genesis 2 en Genesis 2 is net na Genesis 1. En as jy dit kry nie, dan is jy probleem. 2 vers 7. En die Heere God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas, so het dan die mens 'n lewende siel geword. Ok, het julle om. God het die mens geformeer en asem in hom geblaas en het 'n lewende siel geword. Nou vers 19 tot 23. En die Heere God het uit die aarde geformeer al die diere van die veld en al die voëls van die hemel en hulle na die mens gebring om te sien hoe hy hulle sou noem. En net soos die mens al die lewende wesens genoem het, so moes hulle naam gewees het. So het die mens dan name gegee aan al die vee en al die voëls van die hemel en aan al die wilde diere van die veld, maar vir die mens het hy geen hulp gevind wat by hom pas nie. Toe het die Heere God 'n diepe slaap op die mens laat val en terwyl hy slaap, het hy een van sy ribbebene geneem en die plek daarvan
met vlees toegemaak. En die Heere God bou die rib wat hy van die mens geneem het tot 'n vrou en bring aan na die mens. Toe sê die mens, dit is nou uiteindelik been van my gebeente en vlees van my vlees. Sy sal manin genoem word, want sy is uit die man geneem. As jy nou mooi opgelet het en jy was wakker, het jy nou my preek gesien. Ok, kom ons gaan gauw. Reg in die begin het God die mens geskape. Die Bybel sê, hy het 'n bietjie stof by mekaar gekry en hy het 'n mens gevorm en hy het gees in hom ingeblaas. Nee, toe word Adam gedaan, toe is Adam also. Toe wat doen God? Hy maak toe stof by mekaar en hy maak toe diere. En die Bybel sê daar so, en hy het die diere na die mens toe gebring, God homself, so dat hy vir hulle name kan gee. So hy het gegaan, ek dink hy moes nogals pretty much slim gewees het en nog 'n goeie geheue gehad het, dalk bietjie meer as 'n olifant, om al daai ouens se name te onthou. Imagine jou dit. Daai het hy daai tyd geskryf vir goedie. En hy gee vir al die diere name. Maar soos wat hy deur die diere gaan, jy sal leeu wees, jy sal aapie wees, jy sal kameelperd wees, jy sal renoster wees, jy sal ook kokkedil wees. En so het hy gegaan, en wat sê die Bybel daarso? Soos wat hy deur die diere gegaan het, het hy gevind dat daar nie iemand is wat by hom pas nie. En God kom toe, en hy maak toe vir Adam aan die slaap, dis ook om hulle sê, 'n man kan die vrouens verstaan nie, want hy het geslaap, en hy haal toe een ribbeen uit, ek weet nie wat sy kan die kant, nee, een van die, ek weet nie, vroeger al so, die ene wat jy mis, is die ene gewees, en hy maak toe, 'n vrou, en toe, die vrou daar is, en Adam wakker word, en hy sien die vrou, toe sê, wow, wow, jy is nou deel van my, my vlees, my gebeene, so met ander woorde, hier het God nou een maaikie vir my gemaakt, sy is nou my gelyke. Wat het dit met die byt van die Christus te doen? Sê jy nou wonder. Die vraag wat hem is, nou eindelijk kan nou eerst moet vraag, is waarom het God, dan nie toe hy vir Adam gemaakt het, ook die vrou gemaakt het? Het jy al so ingedink? Wat jy sien, God werk altyd so, dat dit wat in die, vooral in die Ou Testament gebeur, een heenwysing sal wees van wat hy al reeds beplan in die toekoms in. En hy wil vir Adam een les leer. Hoekom het God so gemaak? Want dit is precies wat vandag gebeur met Christus en sy bruid. Is jy nou by? Hou nou kop. Wat jy sien, die Bybel sê vir ons, dat Adam die eerste Adam was, en Christus die tweede Adam is. So in ander woorde, dit wat die eerste Adam gegaan is, sal ook deur die tweede Adam gaan. Maar wat die Bybel nou sê, en hier kom my nou, in Korintiërs 15, braai gesoen toe, vers 45, skryf Paulus oor hier ding, so is daar ook geskrywe. Die eerste mens, Adam, het 'n lewende siel geword, het ons mos gelees in Genesis, ne?
Die laaste Adam wat Christus is, in aanhalingstekens, 'n lewende makend gees. Die geestelike ewenwel is nie eers nie, maar die natuurlike, daarna die geestelike. Die eerste mens was uit die aarde aards, die tweede mens is die Here uit die hemel. Soos die aarde mense, soos die aardse mens was, so ook die aardse mens, so is die hemelse mens. So is ook die hemelse mens. En soos ons die beeld van die aardse gedra het, so sal ons ook die beeld van die hemelse dra. Ok. Nou sê, verstaan jy wat ek waarby uitkom? Adam was vlees en is vanuit vlees gebore en het een vlees het dan vir hom een vrou uitgekom. Nou sê die Bybel, ok, die natuurlijke is die eerste. Ok, om in ons termen te verstaan. Maar dan kom daar die geestelike wat vanuit God uit is. En so het is wat in die vlees gebeur, moet ook in die gees gebeur. In die vlees was daar Adam, en vanuit Adam was daar een vlees gemaakt wat die vrou genoem word. Nou het is, nou moet die selde gebeur vanuit die gees uit. Nou het is, met ander woorde, Christus het gegaan, en het gekyk onder die geskapenis, of daar iemand is, wat vir hom geskik is. Is daar iemand wat die gelyke is van hom? Wat hy kan sê, hierdie is my pasmaatjie. Hierdie een is die een met wie ek 'n pad wil stap. Die een is die een wat ek mee wil trou. En wat het hy gekry? Niks. Dus, het hierdie tweede Adam ook in 'n slaap ingegaan. En die slaap was die dood, na die kruisiging vir 3 dae lang, was hy in 'n slaap, en toe hy opstaan, vanuit sy dood, het daar 'n geestelike bruid opgestaan, 'n bruid wat die gelyke is, wat met hom sal pas. So dis met vanuit sy dood, vanuit sy kruisiging, Adam was aan die slaap gemaak, en God het hy rib uit hom gevat, maar uit sy dood, uit Christus se dood, uit sy offer, en uit sy sterwe, het daar 'n geestelike bruid opgestaan, wat sy gelyke is. Dis sê die Bybel dan nou, verder, vers 50, haas so in 1 Korintiërs 15, maar dit verklaar ek broeders, dat vlees en bloed die koninkryk van God nie kan beërwe nie, ook beërwe die verganklikheid, nie die onverganklikheid nie. Kyk, ek deel vir julle 'n verbolkenheid mee, ons sal wel nie allemaal ontslaap nie, maar ons sal allemaal verander word, in 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste basyn, want die basyn sal weer klink, en die basyn is die uitroep van die bruidegom is op pad, bruid, maak jou gereed, die bruidegom is op pad. Vers 49 wil ek jou terugvat, en soos ons die beeld van die aardse dra, die eerste Adam, dra ons, as jy die persoon langs vir jou sit en jy knyp hom, nou sê hy voel, hy is vlees. Eina sal hy die persoon sê, want hy is die eerste. Maar soos wat ons die aardse beeld dra, so sal ons ook die beeld van die hemelse dra. Hoor jy iets hierso? Daar is 'n diep geestelike waarheid daarin, om vanmôre te sê, dat jy die bruid van Christus is. Jy is nie nou maar net hier nie.
Daar's 'n geestelikheid wat in jou is, wat gebore is, wat gemaak is van God, dat jy nie jouself kan dink uit en sê ek is nou maar hier nie. Jy is hier, maar as gevolg van sonde en van jou tekortkoming en as gevolg van jou eie stupidheid, is jy hier, terwyl God wil hê jy moet hier wees. Want hy soek 'n gelyke. Efesiërs sê 5:28. Jy kan so toe geblaai. So behoort die mens al eie vrou lief te hê. Nou praat hy met die vleeslike, né? So behoort die mens mans So behoort die mans hulle eie vrou lief te hê, soos hulle eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief. Wie van julle het jou jouself liefie? Almal het hulle self lief, want jy, as jy opstaan, na die eerste ding wat jy doen, is wat, jy gaan staan voor die spieël, en jy check haar hare. Jy weet, die tjek jy, sê, oh, nog een plooi, nou facelift, asseblief, sê net my man, nog een facelift, ek kan nie so uitgaan nie, nee, en as jy haar nie so lekker lyk, jy gaan knip jy dit, en hulle polish jou nails, en hulle pedicure, manicure, en alle kere, en alles soeke goed, ne, wat jy is lief vir jouself, Hy sê, so met ander woorde, is jy vir jouself so lief as mans? Dan sal jy jou vrou so lief hê. Dan gaan hy verder. Want niemand het ooit sy eie vlees gehad nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here die gemeente. Want ons is lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene. Want ons is van sy vlees en van sy bene. Weet julle wat sê die teksvers vir jou? Dit sê vir my, as jy, daar is 'n probleem. Die probleem is, dat as jy nie kan funksioneer soos wat God wil hê, jy moet funksioneer en in die mag en die krag en die gesag van God funksioneer nie, dan is jy nie in sy vlees en in sy bene nie. En dit laat my nogals wonder en die vraag vra is, hoekom is die kerk soos wat hy is en in so toestand, is dit omdat ons nie deel is van sy vlees en van sy bene nie? Dat ons maar net 'n godsdienstige klomp mense is, en dink ons is al right, maar ons is nog nie deel geword. Ons is nie gebore vanuit die gees nie, want wat beteken dit? Efesiërs 1 sê, dat alle gawes in die hemel en op aarde behoort aan Jesus. Met ander woorde, daardie gawes, daardie mag, daardie gesag, daardie autoriteit, daardie alles, moet dan aan ons behoor, so dat wanneer ek uitgaan, en Paulus hulle kom, en sê, in die naam van Jesus word gesond, dan moet hy gesond word, want ek is nie vanuit myself uit nie, ek is, kom nie in die autoriteit van myself nie, maar in die autoriteit van, omdat ek vrou is, van Christus. En daarom, kan dit nie so wees, dat dinge, my oorheers, siektes my oorheers, sonde my oorheers, probleme my pad die hele tyd langs gaan nie, want ek moet begin die autoriteit neem, want ek is nie vanuit die vlees nie, maar uit die gees uit. Maar jy sien, die probleem is, dat ons baie uit die vlees uit is, ons is meer geneig, om die eerste Adam aan te hang, as wat ons die tweede Adam aan moet aanhang. En het sy sterwe en opstanding, is het maar so min vir jou, dat hy gesterf het, dat jy nie deel is daarvan nie.
Mense, die Here sê, as jy die bruid van Christus wil wees, as jy wil werklik waar wil, ingeboek wil wees, ingelei wil wees by hom, dan moet jy jou vleeslikheid laat staan en laat die gees gebore word vanuit Christus uit. Wat weet julle wat? Ons dink dat ons 'n gees moet wees, maar moet gebore word uit onsself uit. Nee, gees moet alleenlik gebore word vanuit Christus uit. En dis hoekom hy gesê het, die aand voordat hy gesterf het, neem eet, want dis my liggaam wat vir jou gebreek is, is my bloed wat vir jou gestorsel is, so dat wat jy kan deel kan wees aan my, dat jy bruid van Christus kan wees, uitgekoop, die dierste prys wat betaal is, wat nog ooit sal betaal kan wees, was betaal, so dat jy uit die gees kan wees. Die vraag wat ek vanmorgen vir jou wil vraag, is jy sê, jy is die bruid van Christus, waar is jy vanmorgen? Is jy besig met rituele? Is jy besig dat jy lyk soos 'n bruid, maar jy is nie die bruid nie? Weet wat laat my opkom, ek kyk baie TV nie, maar nou so nou en dan, en as ek wag vir my kos, en ek by die huis is aan, wat is die goedse, die programse naam op EETV? Hy is in Nisi Genie, wat is die Nisi Days of her life, wat is die, sê weer? Ek speel so half 5 uur, Ja. En ek die dag, sorry, ek kry nou koud, maar ek my baieke uittrek, hoor. En ek die dag uit print kyk, toe is daar nou een fight, iemand is geskiet, want die persoon met wie hulle wil, die ou nou wil trou, het toe by die huis geblei, so iets, en een ander vrou, het die trourok gesteel, en by die kerk opgedaag, en toe die ou geskiet. Toe dink ek, die eerste ding wat ek dink, Jesus, hoe kon gebeur alles net met sekere families? Ne? Maar weet julle wat laat my dink? Dis hoe ons baie keer is as kerk. Ons steel iemand anders is 'n trourok, en dan wil ons inkom by God, as die bruid. En ons wil dink, ons gaan God beindruk, en dat hy daar gaan wees, Jesus Christus, maar sodra die wil afhaal word, en hy sien, maar dit is nie sy bruid nie, dan gaan hy nie met jou trou nie. En ons moet ook op 'n plek kom, mense, dat ons werklik waar, die bruid van Christus sal wees, reg geklee, reg ingetune is. Wat is die regte woord vir ingetune? Ingeskakel. Dat Jesus Christus werklik waar, die bruid van Christus sal moet. Hy soek 'n gelyke. Weet julle wat? Jy is sy gelyke. Met ander woorde, wat wil ek vanmorgen vir jou sê? Omdat jy gebore is uit gees uit, omdat hy jou gemaak het vanuit homself uit, is jy nie net 'n gewone mens, wat op hierdie aarde loop nie, maar jy is 'n geestelike mens, met die autoriteit en gesag, wat van God afkom, so dat wanneer jy opstaan, en jy sê in die naam van Jesus, kan jy op slange trap, en hulle sal jou niks doen nie, kan jy jou hande op mense lê, en hulle sal gesond word, want jy doen het nie vanuit jou vlees uit nie, jy doen het nie vanuit jou krag uit nie, maar omdat jy ingeboek, en ingeperker is, by Jesus Christus, die bruid van God, die gelyke van hom. En daarom kom Paulus, en hy sê, hier die gedagtegang wat jy het, moet nie jou nou wees nie, maar die van daarboor, want jy is nou die gelyke van God, in die hemel, en daarom, wanneer jy praat, wanneer jy optree, is het nie jou vlees wat moet optree nie, dis nie jy wat moet in stuur nie, maar dis Christus, wat in beheer moet neem van jou, want jy is uit hom uit, en daarom sal hy minder probleme hê.
Want as vandag kom God en hy manifesteer op 'n baie mooi manier in jou lewe, maak jou skoon, maak jou rein, maak jou heilig, sodat jy meer getransformeer kan word om soos Christus te wees. Want weet julle wat? Daai natuurlike Adam moet uitgefaseer word, moet sterwe, sodat die geestelike Adam in jou lewe kan opstaan, sodat jy die gelyke van die Almagtige kan wees, sodat hy jou kan vat. As 'n bruid, ek bedoel nie, jy word 'n God nie, asseblief, sit dit op jy word nooit 'n God nie, jy word 'n bruid van Christus. Want jy sal nooit God kan wees nie. En nou kom ek het sê, want daar is mense wat jy sal preek op TV om te sê, jy is 'n God. Jy sal nooit 'n God kan wees nie, want ons is onfeilbaar. Maar die genade van Christus, want weet julle wat, hy het geweet, dat ons om nooit sal kan tevrede stel oor hoe ons is nie. En daarom het hy iets in homself vervat en in jou geplant, sodat jy iemand kan word, en iemand in Christus kan wees. Sodat jy vanuit nie jouself nie, maar vanuit Christus kan funksioneer. Want dit is nie meer ek wat leef nie, maar dit is Christus wat deur my leef. Dit is nie meer ek wat doen nie, maar Christus wat deur my doen. Dit is nie meer ek wat praat nie, maar Christus wat deur my praat. Dit is nie meer ek wat kyk nie, maar dit is Christus wat deur my kyk. Dit is nie ek wat in die toekoms die visie raak sien nie, want my visie wat ek sien is beperk, want ek kan nie ver in die toekoms sien. Maar deur Christus kan ek sien, en daarom kan, omdat ek geestelike oog het ek geloof, want ek weet dat my God in die toekoms is, en daardie geloof manifesteer nou in my lewe, sodat daardie visie wat daar ver is, omdat ek die bruid is en op die bruidegom wag, nou al reeds in my lewe manifesteer. Is jy by? En daarom, mense, kan ek my begeertes op God afdwing nie, maar ek moet toelaat dat sy begeertes sy planne, my planne en begeertes word. So dat wanneer ek begin kyk, dan sien ek God se begeertes, God se plan in my lewe raak, en ek kry my lewe in ingetune om in lyn te kom met dit wat hy wil hê. Dan wanneer God wil hê, ek moet 'n rooi Ferrari hê, dan kan ek maar bid vir 'n rooi Ferrari. Maar tussentyd, wanneer hy nie wil hê nie, want dit is nie sy plan nie, dan moet ek nie eens bid vir hy verhaal nie, want jy sal dit nie kry nie. Wat 'n God gee volgens sy plan vir jou lewe. Dis hoekom hy sê, hy gee volgens dit wat hy jou mee kan toevertrou. En vanmôre wil ek vir jou vra as bruid van Christus, waarmee vertrou hy jou toe? Is hy opgewonde as om sy bruid te kom haal, of tel my, is hy bang, want hy weet sy bruid is nie voorbereid nie, hy weet sy bruid is nie opreg nie, hy weet sy bruid het nie die regte klere nie, waarvoor wag hy? Vanmôre. Ek dink, ek gaan afsluit met dit, is, as ons nie eens kan, dat wat hy vir ons gegee het, mee kan klaarkom nie. Dat ons het nie eens kan gebruik tot sy eer nie. Hoe kan hy ons vertrou met groot dinge? Want volgende week gaan ek praat oor die geskenke wat hy al reeds gegee het, wat deel is, soos wat by Isak gebeur het. Om vir ons te wys wat hy al vir ons, vir ons wag. Maar mense, kan hy vanmôre vir jou en vir my kyk as 'n gelyke in die gees? Is hy werklik waar vanmôre uit sy vlees, uit sy gebeende? Kom ons by gehoofde. Ek vra vir jou vanmôre, is jy werklik waar die bruid van Christus?
Is jy werklik waar uitgekoop, uitgebore uit die Gees uit vanmôre? As jy nie is nie, wil ek vir jou vra, dat jy vanoggend het die besluit sal maak, want God kom vir sy ware bruid. Hy kom nie vir tweedehandse bruid nie. Hy kom nie vir iemand wat nie uitgekoop is aan hom nie. Hy kom nie vir halwe bruid nie, hy kom vir werklik waar Gees gebore bruid. En jy vanmôre nie kan sê nie, ek wil jou uitnooi vanmôre. Om saam met my te staan en te sê, ek wil die een wees vir wie Jesus kom. Here, ek kom vanmôre. En vir elkeen wat vanmôre staan voor u, sê Here, ek is nie uitgebore uit soos wat ek moet gewees uit die Gees van God nie, soos in die tweede Adam nie. Maar vanmôre staan ek voor u. En ek wil die bruid van Christus wees, uitgekoop deur die bloed van die lam, gereinig en geheilig. Here, wil ek om bid vanmôre, Here, dat u by elke een sal stil staan, dat hulle vlees en gebeende van u sal word en sal wees. Dat die Gees van God hulle in besit sal neem. Hulle sal laat werk dat hulle die autoriteit en gesag van God sal besef en sal ervaar in hulle lewe, soos nog nooit van tevore, omdat hulle die vrou van God is. En daarom bid ek jy vandag vir hierdie gemeente, vir genesing. Ek bid jy vir vrymaking. Ek bid vir verlossing, omdat ons die gesag en autoriteit het, omdat dit ons uit U is. En ek dank U daarvoor. In Jesus Christus naam. Amen.